Môre julle, so ons het baie suksesvol ons 7-day warfare challenge for your marriage complete. Ons het vir 7 aande met 'n groep van ons bymekaar gekom en geleer hoe om nie jou spouse te beklei nie, maar die goed wat agter jou spouse is. Nou, as julle sou belangstel om die kursus te doen, ek sal hom weer aanbied. Daar was mense wat gesê het hulle kon nie nou nie. So as dit iets is waaraan jy belangstel, as jy wil leer hoe om nie jou man of jou vrou te beklei nie, maar die goed wat attached is aan jou man of vrou, asseblief stuur vir my 'n DM en ons schedule 'n nuwe kursus. Dan is ek ook baie happy om te sê dat daai kursus waarvan ek al laas jaar gepraat het, wat ek nie kans gekry het om te skryf nie, is ek uiteindelik besig mee en ons gaan binnekort 'n kursus doen oor spiritual warfare, 'n general spiritual warfare. Hoe breek jy witchcraft, curses, soul ties, iemand wat na Sangoma toe was en goed op jou gesit het, en julle sal verbaas wees hoe baie gebeur dit hier in Suid-Afrika. Okay, so as jy wil leer hoe om spiritual warfare te doen vir jou kinders, vir jou finansies, vir jou gesondheid, vir jou huwelik, vir deurbraak, okay? Asseblief stuur vir my 'n DM, comment op hierdie video en sê ek is in, ek wil dit doen. En as jy kyk die post voor die twee voor hierdie een, dink ek, het ek ook die advertensie gelaai van wat in die kursus sal wees. Is daar 'n fooi aan verbonde? Ja, want dit vat tyd van my om te sit en dit te skryf en om dit aan te bied. En ook soos die mense wat die marriage course Warfare for Marriage gedoen het, vir hulle sal sê, ek gee vir jou 'n handleiding, plus ek stuur elke dag vir jou selftests en ek stuur vir jou gebede wat jy kan bid, wat help om hierdie goed in jou lewe te breek. En dit is informasie wat Bybels is, wat geestelik is. En nie net gaan jy leer hoe om hierdie spiritual warfare te doen wat die kerk nooit vir ons leer nie, ook gaan jou verhouding met die Here verdiep en die Heilige Gees gaan meer in jou werk en jy gaan beter equipped wees om al hierdie aanvalle van die vyand te kan hanteer. So as jy belangstel in die marriage course, ons gaan hom weer doen omdat baie mense gesê het hulle kon nie laas keer nie, en dan die spiritual warfare, die algemene ene. So watter een jy ook al geïnteresseerd in is, asseblief stuur my 'n DM, comment op hierdie video, ek sal my nommer vir jou stuur. Ons het gewoonlik 'n WhatsApp groep en ook op daai groep kan jy spesifieke vrae vra en jy het toegang tot my, en dit is hoekom dit ook ek 'n fooi vra daarvoor. Okay, dit gaan nie daaroor om ryk te raak nie. Meeste van die geld wat ek in elk geval maak, gaan net so vir behoeftiges. Julle weet ek het 'n paar plekkies wat ek support. So ja, as julle sou belangstel, asseblief laat weet my en dan begin ons met daai kursus. Mag jy 'n wonderlike geseënde dag hê. Shalom.